Kom gou hier. O, jene, ek het nou so lank gedink aan dit, nee. Ek weet nie hoekom werk ek nog nie. Dit was altyd 'n droom van my om 'n house husband te wees. Het was nie jou droom nie. Ja, ek hou nie van werk nie, man. Dit is my droom. Elke dag op te staan en werk toe te Maar sy gaan. doen baie goed, Keenan. Sy is baie hardwerkend en ek kan sien sy sit alles in en sy doen baie goed vir ons. Dis hoekom ek vir jou so baie Nee, man, waardeer. daai mense by die werk maak my siek. Maar moenie worry nie, sy gaan nie werk toe vir mense nie, sy gaan werk toe vir jou man en nou sy werk vir ons. Nee, en toe besluit ek net, ek het nou net genoeg gehad van daai mense wat my siek maak. En toe Daai so uit, sy voel vandag so môre gaan sy gaan slaap en dan voel sy môre gaan beter, Keenan. As maar net nou 'n feeling, hy feeling gaan weg gaan. Ek was nou net gatvol. Toe gee ek my resignation in. Ek het hy werk gelos. Ek het dit gevat en in die vullisdrom gegooi. Wat nou? Bial? Vir wie? Bial, jou manager sê sy iets, sy het hy bedoel iets, sy jou kop het gepyn of 'n ding. Sy kan nie die werk los nie, Keenan. Hoe kan sy klaar vir betaal hier en wie gaan agter op my kyk? Ja, en Hier is 'n kontrak. as sy erg Keenan van my. Ja, Ja, ek het gedink, nee. Sy pyn mos nou nie so baie nie. ons ek So, hier is 'n kontrak wat dat sy moet sy moet army toe gaan. Daar is 'n sergeantpos. Daai gaan genoeg wees. Hulle sê vir my vrek maak in die army hier, sy kan nie my drome van my droom is om nie te werk, jou droom is om te werk. Jou droom, sy voel my net nou by vandag, so ek aan die army toe gaan, ek en ek is te klein, sy moet lang wees om in die army te wees, ek gaan nie qualify nie. Nee, sy moet army toe gaan. Hulle gaan nie eens vir my aanvaar Hulle nie. gaan vir jou aanvaar. Hulle van mense met groot bekke. Mense wat kan skree vir die mense. Left, right. Bialy manager, Bialy op baaskie en sê, sy trek het terug. Ek gaan nou fucking army toe, ek gaan mos vrek gaan, sy wil hê ek moet vrek gaan, ek moet broodjies en vrek gaan, nee ja. Doen net iets. Bialy man Wat sê, moet ek vir die bank sorry to sê? call after hours, I take it back, I'm going to come work tomorrow morning. Ek sal nie sê ek gaan by die week, Bialy. Sy moet las lyk, sy kan nie kon nie las wees van werkie. Keenan, is ek besig om vrek te gaan? Nee man, ek is net moeg. What the fuck? Hy, ek dink mos nou. Vandag is eers Dinsdag. Hoekom gaan die week so lank? Dis hoekom ek so moeg is, man. As hy fucking jou mekaar om hier op die grond te sit staan op lig, groot gat kom. Ek was mos nou besig om my mond te Sy is weer om te vrek. Ja. Okay, jammer. Die fucking man is regtig befok.